Ek is Sandra Vlok, ons boer hier op 24 riviere boerdery hier naby Porteval Hamfanshof. Ons is trots Suid-Afrikaanse leweraars van ons vrugte. Dit word na verskillende markte reg oor die wêreld gestuur en ons gebruik die SISA standaard om ons besigheid te evalueer. Die SISA standaard is 'n boutiek program wat uniek is en dit is spesifiek ontwikkel vir die bevordering en die voortdurende verbetering in Suid-Afrika. Nie net alleen het die SISA programme die relevante wetgewing van Suid-Afrika in ag geneem nie. Hulle het ook gekyk na kwessies en ook landboupraktyke wat uniek is in Suid-Afrika. Wat lekker is van SISA, hulle kantore is gestasioneer in Suid-Afrika, so is baie toeganklik toe na hulle toe. Jy kan maklik met hulle kommunikeer en maklik vir hulle om hulp en leiding te vra. SISA fokus nie net alleen oor die audit wat afgehandel moet word nie, ook nie oor die audit sertifiseringssertifikaat wat moet uitgereik word nie. Vir hulle is dit baie belangrik dat jy 'n voortdurende verbetering het om al die landboupraktyke deurgangs te verbeter. SISA verstaan die Suid-Afrikaanse landboubedryf baie goed en SISA dryf hierdie besigheid van hulle om aan ons as produsente die alternatief te stel van een etiese audit en een omgewingsaudit wat ons as produsente kan gebruik.